Goeiedag vriende, baie welkom by vandag se aanlyn erediens. Dis 'n groot voorreg om op jou skerm te kan wees vandag. En my gebed is dat waar ook al jy is in die wêreld, dat jy sal ervaar dat die Here vandag ook daar by jou is. En dat jy regtig iets van God se teenwoordigheid en vir sy liefde en sy sorg ook in vandag se diens so elektronies saam sal ervaar. Ons het vandag die geleentheid om by die woord van die Here uit te lees. En dink ons ook vandag spesiaal aan almal wat op ander plekke in die wêreld is, almal wat ver in die wêreld is, wat nie op hierdie stadium daar by jou is nie, en hoe daardie persone, hoe jy ook elkeen van hulle dalk verlang, hoe jy hulle mis, veral nou met Kersfees wat op pad is, en dan weet ons dat die Heilige Gees almal van ons saambind, deur middel van God se liefde en genade, maak nie saak geografies, hoe ver ons uit mekaar uit is nie, ons weet dat elkeen van ons is in die Here by mekaar. En mag jy ook ervaar in hierdie feesseisoen wat op pad is, wanneer jy mense verlang en ver voel van mense af, dat die Here julle saambind en dat die Here ook elkeen van julle in sy gees as 'n eenheid by mekaar hou. Vandag het ons die voorreg om uit die woord van die Here uit te leer en te lees in 'n teks in Hebreërs. Nou die boek van Hebreërs is 'n teks wat 'n besondere preek is wat gegee word. Ons is nie seker wie die outeur van Hebreërs is nie. Ons weet wel dat dit van die beste taalgebruik in die Nuwe Testament is. So hierdie outeure het die taal van die tyd baie goed geken en het dit baie goed geskryf. En hy gee dan hierdie preek vir 'n klompie Christene, tweede generasie Christene, wat iets van God se liefde en genade uitgeleef het in hulle lewe, maar tog ook in 'n mate begin vervlou het. Amper soos wanneer jy nie 'n kind van die Here word en jy opgewonde is en jy die Bybel lees en kerk toe gaan en opgewonde is om 'n kind van die Here te wees, maar asof dit met tyd so effens begin vervlou, soos wat die lewe ook maar begin oorneem en mens begin besig word en al hoe meer goed het om te doen. En dan kom hierdie teks en hy herinner vir die mense van daardie tyd, maar ook vir ons vandag, dat ons nie in ons geloof moet vervlou nie, maar dat ons moet volhard in hierdie toewyding wat ons het vir die Here. En hierdie teks herinner ons daaraan ook deur middel van 'n metafoor, wanneer die skrywer dan hier die lewe en veral ook die geloofslewe vergelyk met 'n wedloop, om te hardloop, om deel te wees van 'n groot span wat besig is om na 'n doelwit, na 'n mylpaal toe te hardloop in die lewe. En ons lees dan vandag die teks uit Hebreërs 12 vers 1 tot by vers 3. Terwyl ons dan so 'n groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop, die oë gefestig op Jesus, die begin en volëinder van die geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur sonder om vir die skande daarvan terug te deins, en hy sit nou aan die regterhand van die troon van God. Hou hom voor oë wat so 'n vyandige optrede van die sondaars teen hom verdra het, dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Ons is hierdie kwartaal by Luxmonie besig met hierdie reeks waar ons mekaar en onsself herinner daaraan dat ons met ons fokus op God hou, en vandag spesifiek ons tema ook met ons fokus op Jesus. En wanneer ons dan hierdie spesifieke teks in Hebreërs lees waar die lewe in ons geloofslewe met hierdie reis van 'n wedloop vergelyk word, dan sien ons in hierdie teks raak dat daar gepraat word van hierdie afgooi van sondes, hierdie afgooi van die dinge wat ons swaar maak en wat ons verstrik, sodat ons nie swaar hierdie wedloop moet hardloop nie. En herinner die teks ons daaraan dat wanneer ons besig met ons geloofslewe, dan moet ons nie toelaat dat die sondes dit vir ons 'n swaar reis maak, wat dit mismoedig vir ons maak nie, maar eerder dat dit vir ons 'n ligte reis is om saam met die Here te loop. Want Jesus het ons mos lank gelede reeds gehelp om hierdie sondes af te gooi. Dis amper soos wanneer jy 'n wedloop moet hardloop met 'n baie swaar sak op jou rug en 'n vuurwarm baadjie wat jy moet dra wat dit vir jou moeilik maak. Sê die skrywer vir ons, gooi daardie goed af in 'n mens se lewe. Gooi daardie goed af wat vir jou moeilik maak om 'n kind van die Here te wees. Daardie dinge wat in jou pad staan om voluit op God te fokus. Dit is belangrik dat ons daardie goed uit die weg moet ruim, sodat niks in ons pad kan staan wanneer ons voluit op die Here Jesus Christus moet fokus nie.
In hierdie hoofstuk is daar dan ook hierdie geloofskare wat verwys word na wat dien as hierdie figure wat ons aanmoedig, hierdie figure wat vir ons 'n voorbeeld stel, wat amper as rolmodelle vir ons optree in hierdie wedloop, wat vir ons sê maar volhard, dis die moeite werd. En in hierdie gedeelte net voor hierdie deel wat ons lees in hoofstuk 12 en hoofstuk 11, word daar na 'n klomp Ou Testament Bybelfigure verwys. Elke keer word daar gesê, omdat Moses geglo het, omdat Abraham geglo het, omdat Abel geglo het, omdat Dawid geglo het, word daar die hele tyd verwys na elke een van hierdie figure, omdat hulle geglo het hulle volhard in hulle geloof en het hulle hierdie wedloop voltooi, alles in die naam van die Here, en dit was die moeite werd. En hierdie mense sit eintlik elkeen as toeskouers langs die kant, as motivering vir ons om ook te volhard en ook vol te hou en nie terug te deins in ons geloof nie, maar voluit vir die Here aan te gaan. Hierdie wedloop sê, hierdie teks vir ons moet ons met volharding doen, om te sê dat daar is moeilike tye, daar is opdraandes, daar is tye wat dit baie warm raak, daar is tye wat jy alleen is langs die pad, maar volhard, byt vas, hou vas in die geloof in Jesus Christus, hou jou fokus op Jesus, wat daar by die eindpunt staan en vir jou wag, reeds met die oorwinning gereed om vir jou te oorhandig. Maar dan ook 'n besondere ding, is die feit dat Jesus saam met jou in die wedloop is, dat hy ook vir ons 'n voorbeeld is, want was hy nie die een wat in sy wedloop ook voluit volhard het tot in die einde, met die fokus op die verlossing van elkeen van ons. Nou kan ons fokus op hom wees. Hy het die verlossing in fokus gehou, toe hy besig was met sy wedloop hier op aarde, sodat ons vrygekoop kan word, sodat ons wedloop ligter kan wees. Nou is dit ons beurt om ons fokus ook op hom gerig te hou. En hy praat van hierdie geestelike volharding, dat ons regtig moet volhard in die geloof en mekaar ook moet aanmoedig langs die pad en toelaat dat ander ons ook aanmoedig langs die pad. En daarom is ons deel van 'n groter geloofsgemeenskap in 'n kerk. Dis 'n groot klomp gelowiges wat saam in hierdie ding is, saam in hierdie wedloop is en saam mekaar derendheid aanmoedig, sodat ons saam hierdie wedloop as geloofsfamilie kan voltooi. Iemand wat vir my 'n besondere voorbeeld is van 'n wedloop voltooi in vandag se tyd is 'n man met die naam Louis Massin. Nou, ek dink om 1 Comrades marathon in jou lewe te kan hardloop is 'n massiewe prestasie. Maar Louis het dit reg gekry om hierdie jaar sy 50ste ultramarathon Comrades te kan hardloop. Nou, ek dink om vir 50 jaar lank gereed te wees, geoefen te wees, gesond te wees en daar te kan wees om hierdie besondere wedloop te voltooi is iets werklik besonders. Hy is die eerste persoon in die geskiedenis wat dit kon regkry. En Louis het sy eerste marathon gehardloop in 1973, sy eerste Comrades marathon, en sy inspirasie het gekom van 'n dag toe hy in 'n kerkdiens gesit het en die dominee ook hy so gepreek het oor 'n wedloop en 'n marathon, en hy het gedink op daai stadium dat hy wil 'n Comrades marathon hardloop. Interessant, na 50 marathonne, na 50 Comrades geleenthede, is sy boodskap wat hy het rondom dit en dit wat hy geleer het, dat hy eerstens uitlig mens moet volhard. Tweedens, jy moet toelaat dat ander mense jou motiveer en derdens, jy moet hardloop vir iets groter as jouself. En dit is baie wat ons lees in hierdie teks van vandag, wat in min of meer 92 na Christus geskryf is, waar daar vir ons herinner word, in ons geloofslewe moet ons volhard. Al raak dit baie keer moeilik, al is dit baie keer taaf, al voel 2025 dalk al bietjie lank en die Desember vakansie is nog 'n bietjie ver. Hou jou fokus gerig op Jesus Christus. Volhard in jou geloof in hom. Tweedens, laat hierdie ander gelowiges en ander mense jou motiveer langs die pad. Kyk in die Bybel na al hierdie verskillende figure wat geglo het en volhard het en hoe hulle opgetree het. Leer daaruit en pas dit ook toe in jou eie lewe. Gebruik die raad wat hulle vir jou het ook in jou eie geloofswedloop. En derdens, hardloop vir iets groter as jouself en natuurlik is dit in ons geval vir Jesus Christus. Hardloop voluit vir Jesus Christus. Hy is daar by die eindpunt. Hy wag vir jou. Hy is gereed. Hy het die oorwinning reeds behaal namens jou en hy gee dit vir jou met vrymoedigheid. Maar intussen, terwyl ons besig is met hierdie wedloop, is hy ook daar
deur sy gees, om vir ons krag te gee. Miskien voel hierdie wedloop vir jou partykeer te veel. Fokus dan net op die hier en die nou. Fokus op 1 tree op 'n slag, 1 kilometer op 'n slag. Miskien voel die hele 2025 wat oorbly nog vir jou heeltemal te veel en te ver en te baie. Fokus dan net op 1 dag op 'n slag. 1 tree op 'n slag in hierdie wedloop. Jesus het jou en jy kan hierdie wedloop voluit saam met hom en saam met jou ander gelowiges hardloop. Mag jy werklik jou fokus ook in hierdie tyd van die jaar gerig hou op Jesus Christus, ons koning. Amen. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg om U te kan ken. Dankie Here dat ons vandag in hierdie teks hierdie metafoor van die lewe en ons geloofslewe as 'n wedloop ook in ons eie lewe kan inleef en ons self daar kan inleef om net weer te sien dat U is die een waarop ons fokus gerig is. U is die eindstreep waarheen ons op pad is. Daar waar die oorwinning van die ewige lewe vir ons wag. En intussen, Here, sien ons uit daarna om saam met ander gelowiges ook hierdie wedloop net voluit te hardloop en te volhard, selfs in die moeilike opdraandes, in die warm tye, en help ons Here om die bagasie wat ons dalk saamdra, wat die wedloop vir ons moeilik maak, om dit af te gooi, en net te sê, Here, ons volhard saam met U, ons volhard saam met ander, en ons hardloop vir U. En ons gebed is, Here, dat ons derentyd ook sal onthou, dat U lank gelede reeds ons sondes vergewe het, en dat ons nie daardie sondes met ons hoef saam te dra nie, dat dit die pad vir ons lig maak, sodat ons ook hierdie wedloop kan geniet, met 'n ligte gemoed, net dit voluit kan hardloop met die wete, dat U is die een wat ons derentyd in oë hou. U is ons fokus. Help ons daarmee, Here, ook in hierdie laaste stukkie van 2025, dat ons fokus derentyd op U sal bly. Ons bid dit in die heilige naam. Amen. Vriende, ek deel graag met julle 'n paar aankondigings vandag. As dit die eerste keer is wat jy by ons ingeskakel het, dan wil ek vir jou baie welkom sê by Luxembourg se aanlyn eredienste. Stuur gerus hierdie diens aan vandag vir iemand wat jy dink of glo ook vandag se erediens moet hoor en hierdie boodskap ook vandag moet kry. Daar is hierdie reeks waarmee ons besig is, waar ons fokus op Jesus, en julle sien daar die temas wat nog voor lê, en vandag se tema fokus op Jesus, en die temas wat verby is, hulle is almal op YouTube, en jy is welkom om in te skakel, om elkeen van hulle ook te volg of te kyk. Ons het dan ook geleentheid om die Here met ons offergawes te dien, en kom ons doen dit soos wat die Here dit ook op ons hart lê, en baie dankie vir elkeen van julle wat dit ook getrou doen. Ons gebed is altyd dat elke sent sal gaan vir die uitbou van die koninkryk van die Here. Ons het ook in hierdie tyd van die jaar geleentheid om die Here met 'n lofoffer te dien. Kom ons bid ook hieroor, en ons gee ook vir die Here soos wat hy met hierdie geleentheid op elkeen van ons se harte lê. Die KAKNK is die 15de November hier by ons gemeente van 9:00 tot 12:00. Die KAKNK is 'n geleentheid om Kersgeskenke te maak by die kerk self, wat jy dan vir iemand hierdie Kersfees as 'n geskenk kan gee, of as jy dit net vir jouself wil hou. Dis net 'n lekker kreatiewe kunsdag geleentheid, en ons nooi jou uit om saam te kom kreatief wees hier op die kerk se terrein van 9 tot 12 op die 15de November. Ons het 'n klompie Kersfeesprojekte, 3 van hulle hierdie jaar. As jy by enige een van hulle wil betrokke raak, kry gerus die inligting ook nou daar op die skerm, of kontak vir ons as jy meer wil weet, of by enige van hierdie projekte wil betrokke raak, waar ons op Kersdag vir mense kos uitdeel, skryfbehoeftes vir kinders voorsien vir volgende jaar, of dan ook vir gesinne kos voorsien oor die Desember tydperk. Hou so lank in gedagte, ons gemeentekamp is die 6de tot die 8de Maart volgende jaar. Dis 'n besondere geleentheid, en maak hom so lank nou al reeds in jou dagboek vas. My gebed is dat jy werklik in hierdie tyd van die jaar jou fokus op Jesus Christus gerig sal hou, met die oog op Advent, Kerstyd wat op pad is en op die draai is, dat jy regtig sal ervaar dat Kersfees ook hierdie jaar weer eens vir jou nader kom, sodat jy kan ervaar dat Jesus Christus vir jou aarde toe gekom het. Mag jou fokus op hom gerig bly. Mag die Here jou dan seën en beskerm. Mag hy jou lei en jou leer in die waarheid. En mag jy voluit weet dat Jesus Christus is saam met jou in die geloofs- en lewenswedloop. Amen.